waaroor gaan From Parow to Parow Fest, the Jack Parow story? As jy nie 'n P kan sê nie, gaan hierdie fliek moeilik wees om... En hierdie fliek moeilik wees. Ja, as jy nie 'n P kan sê nie, gaan jy moeilik saam met enige van Parow se songs ook sing. So Ja, exactly. Baie Maar ja, P's op en so nee, ons het dis is eintlik funny. Ek en Zander het ons het 'n definitiewe anniversary wat nou hierdie naweek wat verby is was. 5 jaar gelede het ek hom gekry om my vrou te surprise by ons troue. Met 'n song en 'n optrede. En toe het ons chommies geword daai aand want hy was regtig amazing geweest. Was die beste troupersent wat ek dink enigiemand nog amper vir enigiemand gegee het. Want my vrou was so ekstaties uit haar vel uit geweest daaroor dat ja, 5 jaar later en everything's keeping up, jy weet, dinge werk nog uit. Ja, ek sê dit ook vergeet, sy was so blerry shocked. Ek het so opgekom, ek het gedog sy het miskien nou op een of ander manier uitgevind en toe sy so en ek het so op die muur gestaan en sy het soos hier ingekom deur die deur en toe sy so Wat het jy gesing? Wat het jy gesing? Veilig. Iemand met my lief. O, veilig, ja. Veilig. En toe sy so inkom, toe is ja gesig, nee, daar's 'n foto's waar sy net so shocked is. Dit is altyd lekker, want jy weet ek love 'n goeie surprise en meeste van die tyd al figure die mense so kind of it uit of like maar sy was, jy kon sien, sy het nie 'n clue gehad nie. Dit was great. Sy is 'n actress nou, maar nog altyd. Sy het regtig nie. Maar toe, ja, sy het ons chommies geword en toe het ons mekaar weer toevallig die volgende jaar raakgeloop in Amsterdam, toe ek al was vir 'n meeting en Zander is daar vir shows en goed. Toe het ons op Leidseplein gaan biere drink en toe het ons half kontak gehou en toe die jaar daarna, toe het ons gechat eendag, toe sê hy vir my, hy het sy eie fees, wat ek het omgevra vir wie gaan Nederland toe gaan, omdat ons die vorige keer toe nou so lekker daar op biere gedrink het. Toe sê ja, het is actually sy eie fees, aan die einde van die jaar, November, wat genaamd is, titel is Parow Fest. En toe was dit vir my amazing, want eerstens, niemand in Suid-Afrika regtig was bewus daarvan nie, of min mense, wat nou nie 'n groot Parow aanhanger is nie. En tweedens, dit is 'n bitter groot prestasie vir enige baie ouens probeer. Dit is die groot ding. Nederlanders, Suid-Afrikaners, dit is hulle groot ding. Almal dink ons gaan daar toe gaan en die Nederlanders gaan dink ons is oulik en ons is cute want ons sing hierdie taal wat amper soos Nederlands klink. But it doesn't happen. Dit gebeur nie vir bitter min mense gebeur dit. En die feit dat hy actually toe sy eie fees het, want ek was actually eendag by 'n show van hom ook gewees en ek het al gesien die in Amsterdam en ek het die aanhang gesien wat daar is, maar toe voel ek net dit moet gedokumenteer word. En ja, toe is dit so half gaan oor kopperig. Het ons nou maar net ook besluit ons gaan saam. En ons was in Londen, show wat daar by daar in Putney, Half Moon. Ons het dit gaan skiet en toe het ons Nederland toe gegaan saam met hom in die band en toe het ons die hele fees, ons het daar geskiet vir 'n hele dag vir 12 ure. Toe sit ons met al die footage. Maar Niel, wag nou, voordat jy nou die tegnies inkom. Ek wil dit hê, Zander moet dalk net vir mense vertel wat nie weet wat Parow Fest is. Kom ons gaan 'n bietjie terug geskiedenis en waar daai idee begin. Wanneer het jy besef, ek wil 'n fees in Utrecht hou en nie in Tokyo nie of Wel, ek is baie lucky, obviously, well, soos wat Niel gesê het, ek het 'n baie sterk following in Nederland, so sterk soos wat ek basically omtrent in Suid-Afrika het, so ek toer baie daar, seker so 3 keer, 4 keer 'n jaar, gaan toer ek daar en ons doen, ek bedoel Nederland is so groot as die Kreerwiltuin, so ons doen like soos, as jy 12 shows in Nederland doen, in die space van die Kreerwiltuin, kan jy imagine hoe crazy dit is like soos 30 mal, ons so toe het ons besluit, okay, ons gaan dit nou beginne, toe ek het 'n groot booking agency daar waarop ek is, Mojo, wat Live Nation is, wat basically soos die grootste booking agency in die wêreld is, hulle doen soos Snoop Dogg en like enigiemand daar die Metallica en so, en ek is lucky genoeg om dat hulle my gesign het, want toe cooler as ek originally groot hit was dit ook 'n baie groot hit in Holland, en dit het ook soos 'n household like name geraak in daai manier. Was jy, ekskuus Zander, was jy verras daardeur dat of het jy beplan om cooler as ek in beide lande te release, of het dit somehow net oorgebloei en dit het organies gebeur? Nee, ek het eers gedink dit gaan like soos groot raak in Suid-Afrika nie, wat nog van in 'n ander land. So dit was crazy. Ek bedoel, ek het hierdie song release, ek het my chommy Divan R2000 betaal om 'n music video te shoot. En ons het soos op die internet gesit en mense het net begin inkoop en het net begin stream en al meer begin doen en dit was actually die eerste Afrikaans song in
history om 'n miljoen hits op YouTube te kry. Deesdae obviously is die Afrikaners meer beter met die computers, so die meer goed kry nou miljoen hits, maar daai tyd was dit nogals mal. En so ja, toe dit obviously goed gedoen in Holland en hierdie twee rappers, Twan en in Holland is rap massive. Dis soos like die grootste sal ek sê musiek so daarso. En hulle het my gesien online, die twee rappers van 'n band Opposites, en hulle was die grootste rap band in Holland daai tyd. En hulle het hulle label gesê top notch, weer eens op die grootste rap label om my te sign en my te kontak. En toe sit like flippin, op 'n Vrydag speel ek in Boksburg, op 'n Saterdag speel ek in Amsterdam, op 'n Sondag vlieg ek terug en dan speel ek in die Kaap, en dan vlieg ek weer die Vrydag en dan speel ek in Utrecht, en so, dit was so crazy tyd gewees, en so mal, net daai eerste kind of intensive boom van die hele ding. Ja, en toe het so opgebou, en ek toer al 10 jaar daar, net so lank as wat ek hier toer, en dit aanhoudend, en ek is net so dankbaar, want aanhoudend is my shows uitgekoop. Ek dink die lekker ding is ook, omdat ek nie, hier in Suid-Afrika toer ek konstant, ek speel gewoonlik, speel ek 2 shows 'n week, en dan ewe skielik, en dan gaan ek Holland toe sien maar vir 'n maand, en dan toer ek vir 'n maand daar, so hulle sien my minder, so dis regtig cool dat in so 'n klein land, dat ek nog altyd konstant kan, die mense nog konstant na 10 jaar my goed luister, veral omdat ek nie byste is daar ook nie. So ek's baie dankbaar daarvoor, en dan, en toe met my boeker werk ons nog die hele tyd, en toe sê hy net soos, ek doen so baie musiek, maak so baie musiek saam met Hollandse artists, ek doen so baie cool stuff wat daar gebeur, hoekom doen ons nie 1 jaar club tours en 1 jaar 'n fees nie? Toe sê ek, befok, ons doen dit, Parowfest, befok, Utrecht is altyd my show, dis amper so 'n student town mos maar, dis amper so 'n Stellenbosserige plek, so dit is, dit verkoop altyd eerste uit, so as ek toer, is dit altyd Utrecht eerste, dan Amsterdam en dan die kleiner goeie, so ons het, en Utrecht is ook nice en sentral, so jy kan enige plek in Holland basically daar uitkom op 'n trein in like 'n uur op die langste. Ja, en toe begin ons aan mekaar sit, besluit ons gaan dit elke 2de jaar doen, so ons gaan dit nou hopelik volgende jaar doen, so dit is actually nie een ding wat COVID nie fucking verander het nie, is gelukkig nog Parowfest. Ja, en toe doen ons dit, en ons het al 2 keer gedoen, ek vat elke keer een Suid-Afrikaanse artist saam, ek het Jitsvinger gevat, laas keer, en vorige keer het ek vir Fransja gevat, en is uitverkoop nog elke keer, so touch wood, ek is rarig baie trots op, dit is 3000 mense, like, in die grootste hall, in die grootste saal, in Tivoli, wat soos die grootste een van die beste venues in die land is. Ek bedoel, die aand voor my speel soos Nicki Minaj daar, en dan speel ek. En nog 'n lekker ding is, ons Suid-Afrikaners het, ek bedoel, almal het daar gespeel, Kings of Leon het laas keer voor die aand vir my gespeel, like die grootste band, maar ons het die grootste sales van bier in die history van die venue gehad. So, daar is ook 'n rekord om te hê. Great. So Niel, how did you plan all of this? I mean, how long before Parowfest happened did you hear, oh my word, Parowfest is happening, and when did you decide, I need to get on a plane, I need to go film this thing, I'm not sure what I'm going to do with this footage, but I need to be there. Just take us through who went with, what was the crew, what was the logistics, was it a nightmare to film, how many cameras, what happened? Yes, so I heard about the festival about 5 months before, because I actually asked Dunder to make a happy birthday video for my brother-in-law, and then we started chatting and he told me about it. But then I said to him, geez, we must document this thing, and I said it and I sort of didn't realize what I was saying, and then like a month before that, we went for a lunch in Cape Town, just chat through everything and see if it's viable and possible, and then we decided to get on a plane. So it was me, my wife Charlene, who also directed the film, and then our editor Christian, who, he's also a camera guy. So the 3 of us flew over, and then a friend of ours in the Netherlands, Ray van der Bas, who's a very good and well-known cinematographer, actually. Shame we gave him the camera to go into the crowd. So he had the wildest time of us all. And so 4 of us, we went over. It was actually, the flying there part was quite easy, but opening accounts to rent gear there, because traveling with gear was just going to be almost impossible. So I sussed out where to, then we arrived at the
at the gear hire place the night before the festival, and then they didn't accept South African credit cards, and I had to get a Dutch chummy of mine to come and pay for that was a bit crazy. And then actually the day of the festival, I must say, I was really amazed, because over here we used to stuff like Opikopi and stuff, which is amazing festivals, but it's rough. And over there, it was very organized. So I mean, you get there and there's this lady at the backstage who takes you through everything. There's this beautiful backstage. So that was actually quite easy. So we assigned a camera guy to sort of each spot. I was in the hall as the people started filling. Christian was backstage with Zander. Charlene was also there. Ray was also getting crowd shots. And then, I think we luckily also, the guys who did the sound that made a live recording for us. So that the sound quality of the show was actually amazing. That really helped. And then, I mean, that part was really great. And then we started talking, me and Zander and Charlene, and we just decided, is this year? I think it's this year your 10-year anniversary. I know it was last year. It's this year, but this year doesn't count. So now it's next year. So next year. This year. So then we decided to make it part of the celebrations of that, actually. And because I was always intrigued, because obviously rap wasn't a big thing before Jack Parow, really. There was like Bras van die Kaap and so, but he really kicked open those doors. And so to trace his story back was, hey? So dankie, dis cool compliment. Cool. Yeah, lekker. So we decided to trace his steps and see how he did it. And then it became such a cool project. We spoke to some of his school friends. We spoke to his mum and sister, all on camera, and then obviously some of his peers in the music industry, the Fokker Polisiekant guys, Valiant Swart, who he did collabs with, and then Donnie Marais and Loki, who played for him for a long time. So then we just recorded as many interviews as we can almost, and used a lot of his old archive backstage stuff and music videos and stuff, and then we had a big job in the edit. So the edit took us about 6 months to just suss out what goes in, what goes out. And it's baie mooi. I mean, that double narrative that you told of the history, the backstory, and then the prep, and then the actual footage from the fest. I thought it was intercut so beautifully, and the double narratives or 3 narratives that run consecutively is so, it just gives another layer. I remember watching my first music documentary. I was still in high school, man. It was In Bed with Madonna. So Madonna did this documentary where she did backstage footage in black and white, and then the moment you saw something on stage of her, it was in full color. I remember sitting in the cinema and going, what is this? It's unbelievable. And I got the same sense here. Yes. Yeah, it's crazy. Yeah, I must say, I'm very happy with Niel and with them, with the edit. We sat really, they really got it nice. It's difficult for a live show. I watch a lot of live show documentaries, and especially at this time, I've watched even more. And it's difficult to get that energy, especially if you're intercutting with such chilled out, sitting on the couch, kind of a vibe, and then cutting to live footage. It's such a jump. So to get that jump right is sometimes difficult. And I just the energy and the nice kind of flow of it going upwards to the end. It's just so good. I'm so happy. Niel, jy het 'n great job. Ja, jy het 'n great job gedoen. Well done. So Zander, as jy na die movie kyk, wat se emosies kom op in jou as jy kyk waar het jy begin en jy weet die klimaks van die film, wat jy ge-achieve het. Wat voel 'n mens? Jy moet trots wees. Nee, natuurlijk. Ek bedoel, ek dink as jy dit, ek is maar net 'n bra wat fucking musiek maak en rap, ek was altyd kind of die weird ene wat rap musiek gemaak het terwyl almal anders rock en punk rock ensovoorts gemaak het van my vriende. So ek was altyd die ene wat almal gedink het fucking wat die hel doen hy. So om het actually te kon gedoen het, en ook die crazy ding is ek lees dit ook baie nou op mense se Instagram posts en stuff, jy weet. Die moment wat nou gebeur is al klaar die past, so jy's eintlik maar besig met die tyd net besig om te reminisce, oor die goed wat gebeur het. En dit is waar, en om sulke goed soos dit te sien is, om te kyk dan weer, dan kind of, is dit lekker om te sit en dit sink half meer in, en jy kry
en dit is like fuck, like dit was befok geweest. Ek het like hierdie fees gehad, dit is crazy en dan ja, ek love it. En dan omdat obviously nou met net ook al die met almal, ek het obviously 'n verskillende siening oor hoe alles gebeur het en dan om met ander mense te praat, interviews te luister oor hulle gesien het oor hoe die alles gebeur het en wat hulle dink van my en wat hulle dink van die hele journey. En dit is net vir my baie cool en ek is baie trots op en ek is baie bly om dat Niel gedink het ek's cool enough en Charlene dat ek is cool genoeg om so iets oor my te doen, wat ook befok is. En ja, maar dis wel, ek bedoel want jy ek het groot geword rap en soos fucking dit was net vir my eintlik maar net 'n ding van soos fucking ek moet hierdie shit doen. Ek soos like fucking by taxi ranks in Mitchells Plain en fucking wat actually iemand my gemessage die ander dag wat by my show was. Ek het in Stellenbosch finally kon ek nou in Stellenbosch speel, maar toe speel ek oor in die taxi rank op hy tweede vloer in basically 'n fucking off sales. Ek kan so kort sy die yskas uitkoop en dit en speel soos sulke plekke. Verstaan, ek kon nooit soos Mercury gespeel het of Jam back in the day nie. Ek moes al hierdie fucking weird skoof kind of plekke gespeel het. Enige plek wat eintlik net vir ons laat speel het. So om te sit en actually terug te dink aan hoe stap soos stukkie vir stukkie al beter geraak het en al hoe meer proper geraak het en nou dat ek kan soos fucking koppie speel en my fucking eie festival het in fucking Holland. Dit is like mind blowing. Ek wil vir julle albei vra. Nee, asseblief. As jy nie vloek, gaan ons suspicieus raak. Ek wil vir julle albei vra, wat dink julle is die aanklank in Nederland van Sander se musiek? Hoekom kry almal dit nie reg nie? Wat is dit spesifiek wat in Nederland daai resonansie skep? Is dit die taal? Is dit die genre? Is dit die dat dit nuut en vars is en dat jy iets bring wat hulle nog nooit gesien het nie? Kom ons begin by jou, Niel. Wat dink jy is dit? Ek dink dit is 'n kombinasie. Ek dink uit eerstens 'n target market geslaan wat vorige ouens nie probeer doen het in terme van jonger dudes. But ek dink eerstens daar's geen konnotasie in sy musiek van Suid-Afrika en die Afrikaners soos wat dit baie perceived is in Nederland, sien maar in die 80s en 90s, weet apartheid en al daai goeters nie. Dis straight up lekker rap wat eintlik maar 'n party encourage en die Nederlanders geniet 'n moeë lekker party. So ek dink dit is 'n groot ding. Ek dink dit dis fun. Dis definitief iets vars en ek dink baie van daai mense erken dis die ding. Ek dink die ouer Nederlanders is so half hulle probeer vergeet van hulle konnotasie met Suid-Afrika oor baie van die goeders wat later fout gegaan het hierso en op daai manier raak dit baie heel wat moeiliker. Kyk as jy Afrikaans is en jy praat met van die ouer mense daar selfs dan is hulle baie so 'n bietjie stug. Maar die jong mense, ek dink hulle het baie aanbeweeg van dit af en ek dink Sander het vir hulle ook kom wys dat weet ons is ook verby dit. Ons het lekker geraak hierso. Ons kan nou vloek in ons songs en ons kan die meeste bier verkoop wat in die geskiedenis van freaking Tivoli verkoop is. So ek dink is maar net is 'n kombinasie van alles wat hy doen wat ek dink net raak gesien word en actually well deserved so want dit voel vir my of dit het vir my 'n mate gevoel amper meer so daar as hier en wat ook 'n great veer in sy hoed vir my is want hulle is vir my die mees vooruitstrewende nasie in die hele wêreld. So as jy daar 'n impak kan maak dan doen jy beslis iets reg. Ja. Sander, wat sou jy dink? Ja, ek dink met my dis ook baie weet my baie keer baie mense in Holland dink ek is Hollands. Hulle kom praat met my asof hulle is like ek is soos kyk weirdly omdat ek so dit was regtig crazy in die begin like want soos wat ek sê ek was letterlik 'n nommer 1 hit op die radiostasies en alles daar. So ek was so baie daar en ek het ook songs gedoen saam met like mense soos die Kraai en so maar ook daai tyd opposites getoer saam met die jeug van tegenwoordig al die massive Hollandse bands wat het ek getoer mee en musiek gemaak mee en gehang dat mense dink ek bly in Holland tot vandag dink mense ek bly nog. So ek dink dit is ook ek is amper geïnfiltrate in hulle scene in daai way. En dan ek dink hulle is 'n baie live driven crowd. Ek het baie vroeg agtergekom in my carrière dat
die plek waar musiek regtig lewe vir my is in live live shows en live venues en live om daai experience te kry. Want jy weet, ek probeer altyd create, om musiek te maak is cool en dis wonderlik en dis obviously die eerste stap en alles, maar ek probeer altyd 'n wêreld rondom my musiek ook te create wat mense nêrens anders kan kry nie. So as jy vir mense iets 'n wêreld kan gee wat hulle net kan kry as hulle na jou toe kom, dan sal hulle aanhou terugkom vir daai wêreld. So dis kom mense nou nog, ek bedoel ek is so dankbaar, 10 jaar later kom mense nog na my shows toe wat 10 jaar terug by my shows was. So dis regtig 'n volk en ek is in baie energy en baie regtig effort en krag en ek in my laaste show en hoe dit perceive word van buite af, hoe dit gekyk word. Ek werk regtig baie hard om die crowd so gelukkig en so fulfilled uit 'n venue uit te laat stap as moontlik. Dis baie high energy, dis baie dit is jy moet voel of jy fucking nou net deur 'n trip is as jy daar uit is. En dit is altyd my mission. So en ek dink ek kry dit reg hopelik soos wat dit lyk en dit is ook ek dink Holland is baie based op daai. So baie mense sal na my shows toe kom elke liewe jaar wat ek al is, sal hulle ten minste na een van my shows kom oor daai rede dat hulle fucking wil net daai energy weer experience en dit maak hulle maybe weer jonk voel as hulle ouer is of dit laat hulle like free voel in a way. Soos baie mense in Suid-Afrika sal ek sê as hulle na my show toe kom, voel hulle kan hulle self wees waar hulle by ander shows miskien moet meer like fucking versigtig wees of proper try wees of so by my show kan hulle doen wat hulle wil, hulle kan Lyk Sander is terug. Ons het hom amper daar verloor. Maar ons moet in elk geval oprap, julle so. Ja, so ons moet oprap. Niel, net vandag laaste, jy het nou narratiewe films en dokkies al gemaak. Is daar 'n voorkeur? Nee, as dit 'n lekker projek is dit regtig die lekkerste ding in die hele wêreld. Om die first cut. Ek wou sê, en op die einde van die dag gaan dit maar oor storie vertel, nee. Ja, en om die first cut te kyk van iets wat jy ge-envision het of gedink het iets kan lekker wees, en dan is dit actually lekker. Yes, daar's vir my nie lekker gevoel in die wêreld, ja. Anyway, so we gotta go. Wrap up, guys. Thank you so much, and Niel, Sander, congratulations on a really fantastic documentary. You could be so proud. Ek wil ook vir julle dankie sê dat julle vir ons showcase hierso en ek wil net weer eens sê vir Niel en Charlene, like hulle is dit was so 'n cool experience en hulle is so thoughtful en jy weet ek het al met baie crews gewerk en baie mense gewerk, directors veral en hulle is net so goed in om die proses te laat gebeur so wat die proses gebeur en dit is hoekom ek dink dit ook so lekker uit en so real uitkom is omdat hulle het nie enigiets gesê kom wag staan gou daar ons moet gaan hierdie doen of dit hulle was net daar daai classic like whatever fly on the wall kind of vibe het hulle regtig goed gedoen en hulle het nooit ingemeng nie en hulle het nooit like oor die boundaries gestap in enige section like dit was net amazing en ek is regtig dankbaar en regtig lief vir hulle daaroor en dit was regtig net 'n great vibe en hopelik maak ons nog klomp kak in die future. Ek hoop so. So julle, dit is From Parow to Parow Fest, die Jack Parow storie. Niel, waar oral kan ons hierdie fliek sien? So obviously nou op die webinar en dan waar? Ek gaan nou op box office wees, wat die aand na die webinar. Box office in die blerry flippin daar fucking yes en almal se en dan verval die box office license verval in Desember so ons hooplik kyk net dit dalk sal wys vir 'n ou Kersaand special. Why not? Ja, so baie time met jy mainstream raak. Ja, en dan sal ek seker op Showmax wees ook dan beslis ja later ja. Niel, Sander, baie dankie vir julle tyd en nogmaals baie well done op 'n excellent docu en op 'n amazing career. Sander, jy kan so trots wees op jouself hoor. Ag, dankie. Bevolk. Dankie, Wikus. Cool. Lekker. Alright julle, dankie. Lekker.